Oupa. Oh, oh, hallo sig. Ja, oupa, ekskuus, ek sien oupa is juist besig by hierdie 1 Petrus 3. En ja, jy het gesê jy iets nou vra. Ja, oupa, ek verstaan nie lekker wat gaan nie aan in vers 19 nie. En wat sê vers 19? Dit is hierdie van Jesus het na die geeste in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Wat se geeste is dit, oupa? O, ja, het ek net weer met my stethoskoop is luister. Wat doen oupa se stethoskoop is? Dit help my om net nou te luister na wat is die hoof fokus van die gedeelte. Ja, okay. En ja, okay. Okay, het ek nog hier afval? Okay, oupa, is dit reg? Ek is aan hier sit. Oupa, so wat is die skopus van die gedeelte nou? Skopus, jy het er wat geleer. Ja, oupa, so wat is dit? Vers 19 is een van die gedeeltes wat nogal moeilik is. My stethoskopus klink so bietjie dof. Maar die skopus van die gedeelte, die fokus sê, Jesus is die Here. Want sien, die mense van 1 Petrus het baie swaar gekry. Die ander mense het niks van hulle gehou nie. En dan wonder hulle, maar is Jesus die koning? En nou as ons in lijdenstijd is, dan kan het ook gebeur dat ons besef, daar is goed wat vir ons so sleg is, ons wonder, is Jesus die Here. Maar 1 Petrus 3 sê, hy is die Here. En selfs al is daar enige plek, iewers in die skepping, wat ons nie eers lekker weet wat aangaan nie, selfs daar is Jesus die koning. Baie dankie oupa, nou verstaan ek ook hoekom daar in vers 22 staan, Jesus is aan die regterrand van God, nadat hy die engele en magte en kragte aan hom onderwerp het. So, Jesus is die koning oor alles, selfs al kry ons partykeer swaar. Ja, en nou help hierdie verse die mense om te weet, jy hoef nie meer las te dra nie, jy hoef nie skuldig te voel nie, jy is vry, want almal weet oral, Jesus is die Here. Baie dankie oupa, so ons weet nie lekker precies wie daai geeste is nie. Maar dis nie belangrik nie, ne? Dis nie belangrik nie, want ons weet, ons is skoon gewas deur Jesus. Dis presies net so. Baie